Baie welkom bij vanoggend se erediens. Ons is blij jullie is saam met ons hierso en ons hoop jullie gaan hierdie dag en hierdie boodskap speciaal geniet. Ons herinner jullie dat die erediensten tot verdere kennisgeving sondagochende om 9 uur op die Moreletta Live kanaal uitgesaai sal word. Op jullie scherm zal ook die zapperkode en die bankbesonderhede van die gemeente verskyn, sou jullie jullie overgaves wil maak. Geniet die dag en die boodskap. Here, baie dankie dat ons hier in die nuwe jaar soos altyd, soos reg deur ons lewe kan bely en erken, U is Here. Aan U heerskappy en aan U goedheid, Here, is daar nie 'n einde nie. Dankie dat ons dit kan proe, kan ervaar, kan beleef. En veral nou, as ons vandag saam is om U kosbare mooi woord te oordink en daaruit te leer. Half ons 'n paar nuwe skatte uit asseblief Here dat ons U suiwerder sal ken, beter sal hoor en nader aan U sal loop. Asseblief Here, doen dit deur die Gees as ons dit vra in die mooi naam van Jesus. Amen. 2021 het sy uitdagings, niemand hoef dit vir jou te sê nie. Jy weet,
Ek weet, daar is onsekerhede, daar is routes wat ons moet loop, en ons elkeen kort een kompas, want die sand val deur die uurglas. Ons het een dag op een slag. Dis altyd waaroor ons beheer het, is die dag wat die naam vandag dra. Dis die enigste dag waaroor ons technisch beheer het, vandag. En die goeie nuus wat ek in die Bybel leer, is dat God opdaag by elke dag wat die naam vandag dra. Hy is nooit laat vir vandag nie. Hy het elke dag genoeg manna vir vandag. Exodus 16. Elke oggend is die manna daar. Buk af, tel het op en eet en leef. God gee elke dag brood. Hy gee elke dag sy gees. 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18 sê Paulus, al is ek uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ek dag na dag vernuwe. God is met 'n restaurasie, 'n herstel, 'n opbouwpoging besig in 2021, ook in my lewe. Dit begin by vandag se brood, vandag. Dit begin by vandag se krag, vandag. En daarom is vandag die dag van die Here. 2 Korintiërs 6 vers 1 en 2. Daarom moet ek vandag ontvang. En ons is besig verlede Sondag en ook die laaste Sondag van 2020 om saam met die prediker te reis. Hierdie moeilike ou wat gesê het die lewe is eintlik 'n gejaag na wind en toe loop God in hom vas en toe ontdek hy hierdie stil pad en toe ontvang hy 1% van die Here. 1% waar die Here sê ek sal elke dag by elke geleentheid saam met jou vrolik wees. En toe kom die prediker tot insig. En toe kom die prediker tot rus aan die Here se voete. En toe weet hy, hy hoef God nie meer te verklaar nie. Hy hoef nie meer die lewe te verklaar nie. Hy kan saam met Dawid in Psalm 131 sê, ek maak nie meer my kop moeg oor dinge wat bo my verstand is nie. Soos 'n klein kindjie rus gevind het, het ek rus gevind by die Here. Maar hy leer nog 'n paar dinge en dit is 'n lewensbelangrike beginsel vir die nuwe jaar in Prediker 5. Hy praat oor geld. En ek dink Prediker 5 is die vir my persoonlik die mees kompakte duidelikste lering oor geld in die hele Bybel. Prediker skrywe, hy sê die mens vir wie geld alles is, het nooit genoeg geld nie. Die mens vir wie rykdom alles is, kry nooit genoeg nie. Ook hier kom dit tot niks. Vers 10. As die goeie dinge van die lewe baie word, word die eters ook baie. Al wat die eienaar daaraan het, is om dit te aanskou. Die slaap van 'n arbeider is soet, of hy min eet, of baie, maar die oorvloed van die ryke laat hom onrustig slaap. 'N Goeie vraag, wanneer is genoeg genoeg? So ruk terug bel ouens my hierdie tally bemarkers, jy kry dit ook baie keer, en ek antwoord, en die ou vraag vir my, sê vir my, ons kan vir jou nog geld maak. En in 'n oomblik sê ek, ek het genoeg, dankie. En die ou is so geskok, hy sê, "Sjo, maar jy is bevoorreg." Ek sê, meneer, ek het nie gesê, ek is ryk nie. Ek het gesê, ek het genoeg. Dis amper vreemd, dit het so uit my uitgekom. Ek was ook so 'n bietjie geskok, want ek stem saam. Ek het een keer 'n baie goeie definisie gehoor van geld. Ek dink dit was Andy Stanley of iemand wat gesê het, as jy vir 99% mense vra het jy genoeg, dan sal hulle sê, nee, ek kort net nog 'n bietjie. Genoeg is net 'n bietjie meer as wat ek nou het. Of ek 10 cent het, of 10 rand het, of 10 miljoen rand het, ek kort net nog 'n bietjie. Net bietjie meer as wat ek nou het, dit sal genoeg wees. Of 'n bietjie baie meer. En nou sê die prediker, as jy 2021 uit ons hoek uit in elk geval wil ingaan, en dit is jou ingesteldheid, gaan jy 'n voltydse elke dag tekortkommer wees. Nou wat is 'n tekortkommer? Dis iemand wat nooit genoeg het nie. Ek het dit al vir myself gesê en daaroor gepreek, maar meeste mense is tekortkommers. Jy sien 'n nuwe selfoon en jy sê ek kort hom. Jy sien 'n nuwe kar en jy sê ek kort hom. Jy sien 'n nuwe CD, ek kort hom. Jy sien 'n nuwe huis, ek kort hom. 'N Nuwe hemp, ek kort hom. Jy is altyd tekort. Jy kort altyd net nog iets, as ek net dit het, as ons net dat het, dan sal die lewe lekker wees. En as dit jou ingesteldheid in 2021 is, as jy 'n professionele tekortkommer is,
ga je dit niet maken. Hoor wat sê die prediker, die mens voor wie geld alles is, het nooit genoeg nie. O, allemaal van ons sê, ek en Kluis, ons gunsteling psalm, psalm 23, en dan sê ek altijd, ons jok bij vers 1b, die Heere is my herder, ek kom niks kort nie. Rechtig? Maar weet jy, hoekom kom ons te kort? Want ons het psalm 23, dis net ons gunsteling psalm, maar ons glo dit nie. Want al wanneer jy niks kort kom nie, is wanneer die Heere jou herder is. O, ek sê, hy is my Heere, en hy is dit, maar ek is een leeuw. Ek is een machtige man, ek is een Amazone vrou. Ons sal vir onszelf kyk, soos leeuw storm ons op alles wat ons bang maak af. Ons is in beheer, ons is in controle. Die Heere sê, ek jou net help as jy een skaap is. Ek het al gesê, ek onthou jare terug by die jeugdienst, ook by, nog by jeugdienste gepreek het by Moreletta, preek ek een aand, een klomp blauwbulle sit in die kerk, en ek onthou, hulle was bietjie kwaad, toe sê ek, is interessant, ons noem nooit een rugbyspan die blauw skaapies nie, of die blauw lammerkies nie, of ons praat van sharks, en bulls, en stormers, ons wil nie lammerkies wees nie. Jesus sê, hy wil hê ons moet wees. Hy sê in Lukas 10, en in Johannes 10, en in Matteus 18, hy is die goeie herder. Hy kom soek skape. Maar as ek een leeuw is, kyk ek na myself. Daarom sê die psalmdichter, Heere, u is my herder. Ek is een skaap. En as ek het nie verkeerd het nie, ek is nou nie een boer nie, maar ek dink nie skape is die slimste diere wat al ooit is nie. Hulle het nie al die IK-toetse vir diere geslaag nie. Hulle sukkel maar. Loop nie lekker nie, hulle loop maar so achter een herder aan. Leeuws kan op hulle eie gaan, luiperds kan op hulle eie gaan, skape het een herder nodig, om opgepast te word. So, hier is die een ding vir 2021. As jy dink, jy gaan het maak op jou eie, jy kan het probeer, maar wat kan die Heere dan vir jou doen? Maar as jy sê, Heere, u is my herder, dan kan jy altyd genoeg hê. Vers 17, die prediker sê, eers in vers 12 van prediker 5, ek het een slechte ding in die lewe gesien, dat mense geld opgaar, dan verloor hulle alles. Hoeveel mense het jy nie gehoor wat in 2020 gesê het, ek het alles verloor. Dit is hartseer. Ek weet van mense wat self dood gepleeg het, omdat hulle alles verloor het, en dan is het net geld. So die prediker sê, ek het dit gesien, hy sê maar hoor nou, vers 16, 17 van prediker 5, ek het ook iets gesien wat goed is. En as jy die vorige twee sondae saam gereis het, dit is aangenaam om te eet en te drink en die lewe te geniet. Dit is Godse persent wat hy vir jou gee. Oor en oor kom God na ons toe met 'n persent. Hy sê, jy moet so ek sit en kyk hoe die lewe by jou verby gaan. En jy moet sien hoe ongelukkig is mense en hoe kla hulle. Dan eet jy jou stukkie vleis met vreugde. God gee aan een mens rijkdom en besittings, dan bedoel hy nie, hy maak jou miljonair nie, hy geef jou genoeg, en hy laat om dit geniet. God laat die mens sy deel ontvang, dit is 1% van God, sê hy weer, vers 19, so een mens dink skaars na oor wat in die lewe gebeur, so vol van die blydskap van God is hy. So hier is die ding, ek het in die begin gesê, dit is die mooiste hoofstuk in die Bybel oor geld. Prediker sê, as jy self daarvoor werk, gaan jy altyd te min hê. As God vir jou gee, gaan jy altyd genoeg hê. Jy het nie gehoor nie, ek sê weer. As jy self daarvoor werk, en jou self doodwerk, soos meeste mense sê, jy weet, ek het my dood gewerk, letterlik en figuurlik. Gaan jy nooit genoeg hê, en jy maak nie saak hoeveel nie. Maar as God dit vir jou gee, as elke skewe snykie brood, en elke stukkie chocoladekoek, en elke bakkie kos, en elke feestmaal, een geskenk van die Heere. Daar is altyd genoeg om te deel, altyd nog een plekje of nog iemand wat jy kan sien. En dan dink jy so terwyl almal kla, soos nou die dag toe ek en 'n vriend staan en vleis braai, en hy staan en kla oor die land, toe sê ek vir hom, weet jy wat, net nie die fillet brand nie, want ek sien baie uit om hy stukkie fillet te eet. Want die Heere gee vir ons wat ons nodig het, en hy gee dit ruim. As jy in 2021 wil gelukkig wees, lieve vriend, moet jy waaragtig geskaap word in die Heere se kudde. Dan gaan jy altyd genoeg hê. Dan is die bietjie
die baie, die niks, die alles op jouw naam, genade, dan zal God vir jou brood gee op die rechte tijd. Psalm 37, as jy val, sal jy nie bly lê nie, want die Here sal by jou buk en jou optel en jou wonde verbind en jy sal saam met die Here loop. En dan Prediker 9, so hy waarsku my hoe ek met geld moet loop. Maar dan kom Prediker 9, my gunsteling hoofstuk, as ek my paar gunsteling hoofstukke in die Bybel moet uitkies, sal het sekerlik Romeine 8 wees en Lukas 24 en Prediker 9, o ja, en Efesiërs 2 en Matteus 5, nee, skies, maar Prediker 9 sal is loshande. Ek het al so baie daarover gepreek. Dit begin op 'n donker noot. Vers 2, een en dieselfde lot tref allemaal. Soos het met die goeie gaan, gaan het met die sondaar. Soos met die een gaan wat eet aflê, so gaan het met hom wat nie eet aflê nie. Die ellende wat in hierdie wêreld gebeur is, dat dieselfde lot allemaal tref. Die prediker sê, moenie dink jy glo in God om 'n binnebaan te kry hier nie. God skuld jou 'n versekeringspolis, 'n anti-hijack polis, 'n anti-armoede polis, 'n anti-kanker polis, anti-corona polis nie. God sê, dit tref Christen nou ook. Moet dit nie probeer verklaar nie, verlede Sondag. Moenie alles probeer verklaar nie. Glo net in God. Maak die saak wat nie. Maar nou, vers 4, ach en excuus, ek moet dit weer sê, want dit, ek het dit al so baie gesê. Solank jy onder die lewendes is, het jy hoop. 'N hond wat lewe is beter as 'n leeu wat dood is. Almal wil leeus wees, niemand wil honde wees nie. Ek wil as jy in ouens se huise stap jagters, dan sal al hierdie trofee, soos ek altyd sê, maar daar sit nie honde nie. Dis nie, jy sien nie vir Snippie en Wagter en al die honde. En dis nie asof jou vrou sê, my skat, ek sien Snippie is oud, jy moet die 303 vat en is tyd vir 'n trofee teen die muur nie. Ons skiet nie ons honde nie. Prediker sê liewers 'n lewende hond as 'n dooie leeu. Ja, en almal wil die leeu loop doen. Ek onthou ek preek op 'n dag daar in Parys en ek sê ek hoor 'n lelike ding het kop uitgesteek. Ek hoor van die leeu loop en ek sien hoe skuif die een ouderling sy das en sê ons moet hierdie man prosedeer wat so ligsinnig is. Ek sê ek is nie ligsinnig nie. Oom, staan in die woord. Almal wil soos leeus wees. Maar prediker sê wees liewer 'n lewende hondjie vir die Here. Hy sê nou kan jy 'n paar dinge doen. Vers 7 vir 2021. Eet jou brood met vreugde. Onthou jy hoeveel keer het die prediker dit al gesê? Eet jou brood met vreugde. Drink jou wyn met 'n bly gemoed, nie soos die alkoholis van prediker 1 nie. In die teenwoordigheid van die lewende God, wat elke stukkie brood vir jou gee, wat elke feesmaal vir jou aanlê. So, dis 'n geestelike dissipline. Kan ek weer sê, hy sê dit in prediker hoofstuk 2, vers 24, prediker 3 vers 12, prediker 8 vers 15, prediker 5 vers 16 tot 18 het ons dit nou gelees, en die vyfde keer. Nou as die Here dit goed dink om 5 keer te sê, in een boek, ek bring vir jou 1%, maar jy moet eet saam met my om dit te geniet, en ek wil by jou tafel sit, dan moet jy dit mos nou doen. En dan sukkel ek so 'n bietjie om te dink, hoekom wil Christen altyd dink jy raak dieper in die Here as jy vas? Ek sien teen vas nie, ekskuus vir al die ouens wat nou regop sit. Maar Jesus self het gesê, Markus 2, as hulle vra, hoekom vas julle nie, as hy, ek sien bruidegom, ek kom met 'n partytjie. So daar is tyd vir vas, maar so nou en dan, maar dit is uitsonderlik, dink ek. Maar die Nuwe Testament sê, as jy God wil hoor, eet saam met hom. As mense vir my sê, hulle soek die Here, dan sê ek, jy moet bid, jy moet Bybel lees, jy moet meer saam met die Here eet. Dan dink hulle, ek is nie lekker nie. As ek het staan in die woord, sê die, ja, Stefan, maar niemand glo dit nie. Maar God glo dit, en Jesus glo dit. As Jesus opdaag by mense, eet hy. Onthou jy hoeveel keer eet Jesus? Leefi kom tot bekering, Lukas 5, wat doen hulle? Hulle vier dit. Hulle gaan nie, en dan begin Leefi 'n nuwe bediening nie. Hy sê, Here, kom eet saam met my, dan eet Jesus. Lukas 7, hy eet saam met die mense. Wat doen hy daar by Martha en Maria in Lukas 10? Hulle eet. Wat doen hy in Lukas 14? Hy eet. Wat doen Jesus in Lukas 22 voor hy gekruisig word? Hy sê, weet julle hoe sal julle my onthou? Onthou jy? As julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, ons kry dit nie eers reg om saam met Jesus te eet by die nagmaal nie. Hy herinner ons aan kos. Wat is die eerste ding wat die Jerusalem gemeente doen? Handelinge 2:42, 4:32. Hulle breek brood. Van huis tot huis, hulle eet saam.
Jesus nooi ons om te eet, vrolijk. Eet jou brood met vreugde in 2021. Maak die Heere jou herder in 2021, eet jou brood met vreugde 2021. Dra altyd wit kleren, feestkleren, dis wat het teken nie, ons nou allemaal ons klerenkast uitgooi nie, trek feestkleren aan. Moet nie wacht vir die government of die kerk vir 'n feestdag nie, maak elke dag een feest, versorg jou hare met olie, gooi welriekende olie oor jouself, laat daar een geur van blijdskap uit jou uitstraal. In die Bybelse tyd, ek het dit al vertel, was dit die verwachting dat jy oor jou gaste olie gooi. Dit is sodat hulle welriekend sal ruik, hulle het nou in die warm son gestap, dat hulle ook op hulle gemak is, hulle was bietjie sweterig en is bietjie ongemaklik, dan gooi jy reukolie oor hulle. Nou sê die prediker, gooi dit eerste oor jouself. Laat die fees by jou begin. Moenie wag vir hulle nie. Moenie die foute soek by hulle nie. Daar is genoeg ouens in Suid-Afrika wat het in 2021 gaan doen. Daar is genoeg kerkmense wat vir jou gaan sê, waar gaan die kerk heen en kyk hoe lyk dit en kyk hoe beklei allemaal, dan sê ek altyd vir hulle sterkte. Ek drink een kopie koffie so lank saam met die Here. En dan sê die ouwens, jy nou recht my sê, is ligsinnig. Ek sê ligsinnig oor Godse woord. Meneer, jy droom aan. Ek glo dit, maar jy glo dit nie. Want lyk vir my, jylle kan net vir God werk as jylle vergader en beklei en stry. Maar weet jy wat die Here Jesus sê? Drink jou brood, eet jou brood met vreugde saam met my. Dit is my persent. En dan praat jylle oor my, jylle hoef my nie te verklaar nie. En dan begin al lewe kom. Waar dink jy het al Jesus, waar het Jesus sy grootste lesse geleer in Lukas evangelie? Rondom etes. Gaan lees het. Gaan lees weer een keer. Ek het nou verwys, Lukas 5, Lukas 7, Lukas 10, Lukas 14, Lukas 22. Dis waar Jesus leer rondom kos. En as daar by die meeste kerke een bordjie, kos verbode. Ne? Geniet die lewe met die vrou wat jy lief het. Geniet jou huwelik as jy getroud is. Geniet die verhouding waarbinnen jy staan. Geniet het. Dit is nie een straf nie. Dit is een vreugde. Ek sê altyd, rondom elke huwelik en elke verhouding is daar een muur gebouw. Jy kan kies wat een soort muur. Tronkmure of kasteelmure. As een tronkmure is, dan sê jy tot levenslange tronkstraf gevonnis. Dis ook om so baie ouwens oor die mure klim en onwettige verhouding sê en in allerlei goeders aanvang. Maar wanneer het een kasteelmuur is, wat die Heere om jou verhouding bou, jou huwelik, dan sluit het warmte en veiligheid en beskerming in. Dan is jou man, jou vrou, jou levensmaat, jou veilige vesting, wat die Heere vir jou gegee het. Dit is die route wat die prediker vir 2021 vir jou en vir my bou, in die Heere se woord. Hy sê, die lewe is hard, dit is onregverdig, maar weet jy wat gaan jy doen? Jy gaan nie saam met allemaal sit en pla nie. Jy gaan elke dag genoeg hê om van te lewe. Meer as genoeg. Terwyl allemaal so saanik en huil oor hoe sleg het gaan, gaan jy sê, sjoe, die Heer het alweer verskyn tot my redding. Ons herder het alweer vir ons skape by die groenste weiding gebring. Skewe broodjie, stikkie botter, saam met die Heer en ons leef. En wat gaan jy nog doen? O, jy gaan Prediker 9 doen. Jy gaan weer die lewe is hard. Jy gaan nie verras wees as daar nog moeilikheid is, as daar nog bekleierry is nie, dis hoe die lewe is. Selfde lot tref allemaal. Maar, ek het gekies om saam met die Here te eet en te lewe. Ek het gekies om wit kleren, feestkleren te dra. Ek het gekies om reukolie oor myself te gooi in 2021, om die aroma van Christus af te gee, om gelukkig te lewe. Moeilik? Ja, verseker. Iemand sê nou reg vir my, dis nie so maklik nie. Ek sê, nee oom, ek kan dit sien, jou gesig vertel vir my. Jy kry het nie reg nie. Sê oom, maar dis 'n tyd. Maar dis 'n opdrag van die Here. Of het oom vergeet, Filippense 4 sê, wees bly, ek herhaal, verbly julle in die Here. Dis 'n opdrag, soos wat die 10 gebooie opdrag is. Nou ek meen, hoe moeilik kan dit nou wees, van alle opdragte, wees bly. En die Here sê, nooi my vir ete, en dan gaan jy bly wees. En deel een stukkie met iemand anders, wees vrygewig en dan gaan jy bly wees. En trek vrolike klere aan, dan gaan jy bly wees. En laat die reuk van die evangelie van jou af gaan, dan gaan jy bly wees. En wees dankbaar dat jy genoeg het en dan gaan jy bly wees.
Groot geheim is joune. Hoor die Here se woord vir 2021. Die Here van vreugde is die gasheer en die eregas in jou leven. Amen. Dank je Here dat u uw woord met ons deel, ruim en vrygewig. Dank je dat u te veel genade het, dat het oorstroom uit die hemel in Christus. Geef dat ons in 2021 blij zal wees en vrolijk, dat ons feest zal vieren, dat ons zal zingen en dansen in die teenwoordigheid van die Here. Dank je voor elke skewe snykie brood, elke feestmaal. Dank je dat u voor ons zal voorzien. U, ons herder, ons, u skape, in die naam van Jezus. Amen.